my plek, man. Ek kan nie allow dat dinge aangaan soos dit aangaan. My innocent mense get caught in the crossfire. Ons is die serieus citizens. En gedurig as ons met klip toe gaan, dan ons hallo, want ons is geveilig. Nee, want die skote klap net so rondom ons. En nou het het so hand uitgeruk, laat ons klein kinders is nie veilig. Even ons ou mense is nie veilig. Ons weet nie waar gaan het eindig nie. Wat word daar aan gedoen nie? Dit is nou die eerste keer wat ons nou action het om die plek te highlight in Bonteheuwel. En dat het val op dove oore. Gaan ons maar polisiestasie toe maak, sodat ons vir hulle kan wys hoe ernstig ons is. Ons kan vir ons hoe organise in Bonteheuwel, maar as hulle nie na die party toe kom, gaan wat ons doen met ons werk 1000 keer zwaarder maken.